Goeiemôre en baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, mag U woord ons vandag toerus met waarheid. Amen. Ons voorlesing vanmôre is vanuit 1 Korintiërs 1 vers 12. Daarmee bedoel ek dat een sê, ek is vir Paulus, een ek is vir Apollos, een ek is vir Sefas en een ek is vir Christus. Paulus verduidelik die verdeeldheid waarvan hy kennis geneem het. Kommentare meld dat dit geskoei was in persoonlikheidsverskille en nie teologie nie. Dit maak egter nie heeltemal sin nie, aangesien hy vanaf verse 13 tot 17 teologiese sake aanraak. Ons moet dalk eerder soos volg hier oordink. Daar was nie 'n verdeeldheid of valse lering by Paulus, Sefas, Apollos of Christus teenwoordig nie. Die teologiese verdeeldheid is in die gelowiges wat onderskeid tref tussen mense wat die evangelie bedien. Hulle verdeeldheid breek Christus in stukke op, sê Paulus. Hulle mis gevolglik ware eenheid. Hulle lê klem op wie jou doop eerder as die evangelie wat daardeur ondersteun word. Dit is so dat mense dikwels persone aanhang en dan die gevaar loop om in die proses die fokus op Christus te verloor. Daar is nie fout om aanklank te vind by verskillende evangeliebedienaars nie, solank hulle dieselfde Christus verkondig. Daar is wel fout wanneer daardie aanklank gebruik word om mense te mekaar af te speel en die evangelie as middelpunt op die agtergrond te skuif. Wanneer mens luister na 'n boodskap, moet die persoon misgekyk word en Christus gesien en gehoor word. Beide die spreker en die hoorder het 'n verantwoordelikheid om op Christus te fokus en mekaar in Christus te vind. Here, lei ons asseblief daarin om U altyd eerste te plaas en te vind in woordverkondiging. Amen.